Die brand hier buite by Klipfontein is besig om baie vinnig, baie te vererger. Die wind is erg, die bome is besig om te brand in die plantasie hiervoor. En ja, ek weet nie of dit baie vinnig onder beheer gaan gebring word nie. Hier waar ek staan is die rookreuk en die roet begin al te val op my kar. Ek vermoed amper dat die huise hier agter my sal binnekort moet ontruim as die wind bly waai in die rigting wat dit reeds is, want dan sal hulle gevaar staan om ook te brand. Die polisie is wel hier so op die toneel en ek vermoed hulle het die inwoners gewaarsku dat hulle moet maar die vuur dophou. En ja, so dit kom baie, baie vinnig nader.